'N Lewe sonder geloof is 'n lewe sonder God. As ek nie geloof het nie, dan het ek nie 'n verhouding met die Here nie. So as ek alles het wat ek nodig het, as al my behoeftes klaar gemeet is, dan hoekom glo en vertrou ek dan in die Here? So wanneer jy afhanklik is van God, dan begin jy 'n verhouding bou met die Here. Dan begin jy nader trek aan hom. Dan begin jy sien hoe God vir jou voorsien. So daar waar ons sê, "Lord, I want to see your face. I want to draw near." Ek wil dieper in my verhouding ingaan met die Here. Dit is dan wanneer ons sien die Here gee vir ons genoeg vir vandag. Hy gee vir ons genoeg finansiëel om kos om te eet. Hy gee vir ons genoeg liefde. Hy gee vir ons genoeg beskerming. Hy gee vir ons genoeg vir elke aspek vir vandag. Maar genoeg vir vandag. Want môre toe het ek hom opnuut nodig. Ek kan nie lewe buite God nie. Ek kan niks doen buite God nie. God meet elke liewe need van my binne in my verhouding met hom. Alles van my lewe moet vloei uit God uit sy krag uit. Ek het geen sukses buite hom nie. God is my toevlug. Ek staan so buite in die nag donker, sal ek nou sê, ons besig om te braai, en ek kyk op na die sterre en ek sien hierdie sterretjie en dit voel vir my asof God se gesig agter daai ster is. Hy's so groot en hy's so almagtig, asof die sterretjie net so op sy neus sit. En ek sien net die grootheid en die almagtigheid van God. The sovereign God who made the universe, who made you, who made me. Die God wat alles skep, maar tog so groot, maar tog so klein, dat hy in my woon, dat hy lief is vir my, dat hy by my is, dat elke keer wanneer ek twyfel, gaan hy voorsien, gaan hy saam met my hierdie pad stap. Elke keer wanneer ek twyfel in my geloof journey met hom, dan sê hy, "Toe maar, my kind," met liefde, "hier is my hand, vat my hand, ek is met jou." Nog genade, nog krag, nog gee God vir ons. Hy is nie soos, "Ag, jene Andri, ek is nou al moeg vir jou wat net twyfel of net dit of net dit of net dit nie." Nee, hy kom met liefde en hy sê, "Toe maar, my kind, ek is lief vir jou, ek is met jou, ek stap saam met jou." Hebreërs 4 vers 15 sê, God het simpatie met ons tekortkominge. For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but one who in every respect has been tested as we are, but are without sin. Let us then with confidence draw near to the throne of grace, that we may receive mercy and find grace to help us in every need. Die Here is daar met ons en hy simpatie met ons stap. Hy weet ons is menslik. Hy weet hoe dit is baie keer om ons te wees. Partykeer kan ek so hard wees op myself en dink mens verwag net so baie en jy wil net so baie doen en is dit, maar die Here sê, "Dis oukei, ek is met jou, ek is hier met jou, ek verstaan. My genade is genoeg vir jou. Ek is so groot buite alles, maar ek is so klein. Ek vat jou hand, ek is hier met jou. Jy maak saak en jy kan dit doen." In jou weaknesses gee hy vir jou die krag. In 2 Korintiërs 12 staan daar vers 9, that my grace be sufficient for you, for my power is made perfect in your weakness. So dankie, Here, vir sy krag wanneer ek swak is. Dankie, Here, dat hy gaan doen wat hy gesê het hy gaan doen. Dat ek vertrou op 'n groot almagtige God. Dat sy beloftes, sy woord is gister, vandag en môre presies dieselfde. Dat net omdat ek dit nie nou kan sien nie, beteken dit nie dit gaan nie gebeur nie, want ek glo nie en ek vertrou nie in iets wat ek kan sien nie. Ek glo en ek vertrou in die unseen. That is what faith is. Ek stap met geloof, nie met wat ek kan sien nie. Die Here sê, "I will never leave you nor forsake you." Hy is nie teleurgesteld in jou nie, hy is lief vir jou. Hy tel jou op. Hy is so klein om saam met jou te stap, maar hy is so groot dat hy jou geskep het en dat hy alles rondom jou klaar uitgewerk het vir die goed. So ek bid dat jy regtig sal weet vandag, hy het simpatie met jou in hierdie walk. He is with you. He loves you. He will never leave you nor forsake you. Okay. Okay, bye.